10 gebooie is opgesom in die volgende 2 gebooie. 1. Jy moet God lief hê en 2. Jy moet ander mense lief hê soos jouself. Kom ons antwoord ja hierop deur te sing uit Gesang 3:3-2, strofes 1, 2, 3 en 4. Gesang 3:3-2, strofes 1, 2, 3 en 4. Ek lees weer die eerste strofe. God se liefde so oneindig sien die nood van sondaars raak. En God stuur vir al die Christus wat van sondaars kinders maak. Psalm 5:1-2.